Goedemorgen. Ek hoop het gaat goed met jou. Daar het nog 3 mensen COVID gekregen in die gemeente. Dit zijn 2 gezinnen. Ons dank vanmorgen aan jullie. Maar ons dank ook aan allemaal wat bij die huis is. Je moet zorgen dat je mooi oppas. COVID is nog even bij nie. De tweede zaak. Die kostbakkie project verskuif nou weer naar die kerkse kombuis toe. Ons pak dinsdag aand om 6 uur weer kostbakkies. Hey, dankie, kom ons bid saam. Hemelse Vader, in hierdie tyd van die jaar is ons nog meer bewus van die liefde en die omgee vir ons. Dankie Heere Jesus, dat U bereid was om U lewe te gee, zodat ons die leven kan hê vir altyd. En uw Heilige Gees, dankie dat ons nie alleen is nie, dat U God met ons is. By U drie enige God, kom raak ons vandag stil. Wil ons eie leven en die van allemaal in ons land aan U opdraag. Die hulle, waarvoor Jesus in die eerste woord aan die kruis gebid het. Ons bid vir die wat COVID en ander siektes onderlede het, vir elkeen wat geopereer is en herstel, ons bid vir die wat wacht vir operatie of uitslag, dat hulle krag sal hê om daarvoor te wacht. Ons bid ook vir elkeen wat gezond is en sê baie dankie daarvoor. En hou asseblief elkeen van ons in die groot hand. Praat asseblief vandag deur die woord met ons. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, die Here. Amen. Ons gaan vandag saam lees uit Lukas 23 vanaf vers 32 tot 34. Ek lees uit die 2020 vertaling. Saam met Jesus is ook 2 ander misdadigers weggelei om tereggestel te word. Toe hulle by die plek kom wat Kopien genoem word, het hulle hom daar gekruisig, so ook die misdadigers, een aan sy regter en een aan sy linkerhand. Toe sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Tot sover ons skriflesing in die môre. Verlede Sondag was daar nuus op die televisie wat my ontstel het. Daar is gewys van 2 jong manne wat verdink is dat hulle diefstal gepleeg het. Van die mense daar het hulle kaal uitgetrek om hulle te verneder. En daarna is die 2 met sambokke en stokke selfs met 'n byl geslaan. Boendoe geregtigheid. Die skare omstanders het net gestaan en toekyk. Daar was ook 2 polisiemanne in 'n SAPD voertuig wat net in hulle voertuig bly sit het. Hulle het ook net gekyk en niks gedoen nie. Een van die jongmans is dood aan sy beserings. Niemand het beswaar gemaak teen die straf wat daar uitgedeel is nie. En nou is die vraag, wie van die mense daar was skuldig of is skuldig aan moord en aan aanranding? Almal. Die gesegde, die deler is so goed soos die steler, geld hier. Een mens kan nie maar net bystaan wanneer daar vergrype is teen 'n ander mens en dan niks daaraan doen nie. Jy kan ten minste beswaar aanteken. Nie een van ons wat in daai situasie sou wees
sou onskuld compleet nie. 2000 jaar gelede was daar een soortgelijke gebeure. Dit was net erger. Daar is die seun van God soos een misdadiger behandel en met spykers aan sy hande en voete aan een kruis vastgespyker. Terwyl hy daar gehang het, het hy die straf van die wêreld op hom geneem. Niemand het beswaar aangeteken toe hy daar gehang het nie. Party is wel met afgryse vervul, maar dit was al. En juist daar in sy lyding staan die Godheid en die liefde van Christus nog meer uit. Aan die kruis het Jesus 7 keer gepraat. Ons noem dit die 7 kruiswoorde van Jesus Christus. Die eerste kruiswoord vind ons in Lukas 23 vers 34. Daar sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Wie is die hulle waarvan Jesus hier praat? Daar was verskeie groepe mense daar rondom die kruis. Die naaste aan die kruis was die wat hom gekruisig het. Die soldate van 'n Romeinse garnisoen. Hulle die onmenslike taak gehad om hierdie man Jesus vas te spyker aan die kruis. So mens hulle kon verontskuldig. Die Romeinse goewerneur het immers die opdrag gegee en hulle het net bevele uitgevoer. Dit het my laat dink aan die keer wat 'n ma vir my gevra het om tog haar baie siek seun in die Universitas Hospitaal te gaan sien. Toe ek daar kom, was hy geboei aan sy bed. Daar was 2 bewaarders wat hom opgepas het. 1 in die kamer en 1 buite die deur. Ek is 'n baie kort besoek toegelaat. Na ek vir hom gelees en gebid het, het hy in 'n paar sinne vir my sy verhaal vertel. Ek was in 'n spesiale eenheid in die polisie. Ek het my opdragte uitgevoer om van ongewenste persone ontslae te raak. Nou sit ek 25 jaar as geen waarheid en versoeningskommissie vir my nie. Die manne wat die opdragte gegee het, ontken dat hulle ooit sulke opdragte gegee het. Dit laat die mens nogal wonder oor ons geskiedenis en die opdragte van bo, wat soldate en polisiemanne baie keer moes uitvoer. Ons het 'n geskiedenis waar daar vir ons gedink is. Van jou is verwag om alle bevele uit te voer. En wee jou, as jy dit nie doen nie. By nabetragting oor die gebeure, besef my is egter, elkeen van ons dra self die gevolge van die keuses wat ons gemaak het. Op Golgotha was dit die soldate wat vir Jesus gekruisig het. Ook hulle sou verantwoordelikheid moes aanvaar vir sy dood, al was hulle aangesê. Elke mens sal rekenskap gee oor hom of haarself en die keuses wat gemaak is hierna. Waar Jesus aan die kruis uitroep, Vader, vergeef hulle,
Het jy ook ander mense daar rondom die kruis gesien? Die wat hom gehaat het, die skrifgeleerdes. Daar was die priesters wat hom vir silwer gekoop het, die verraaier wat die silwer gekry het, die skare wat geskree het, kruisig hom, kruisig hom. Jesus ook weet van Pilatus wat in sy paleis gesit het, wat sy gewete probeer salf het deur die skuld vir sy besluit op ander te pak. Die kring was nog wye. Daar was die groepie disippels wat 3 jaar saam met Jesus beweeg het. Hulle het op 'n afstand gestaan en niks gesê of iets gedoen nie. Nikodemus was ook daar. Josef wat van Arimatea af afkomstig was, was ook daar. Na Jesus se dood sou hy iets doen. Hy sou sy liggaam wegneem. Maar tydens die verhoor en die kruisiging was hulle ook stil. Wat sê dit vir ons? Aktief of passief? Almal het deel gehad aan Jesus se kruisiging. Daardie klomp, daardie groepe mense was verteenwoordigend van al die mense vir wie Jesus gekruisig is. Maar ook dat almal verantwoordelikheid sou moes neem dat hy gekruisig is. Jesus het daar gehang oor die sonde van die mensdom, maar ook vir die sondags. Wie het vir Jesus gekruisig? Almal. Ek en jy en hulle om die kruis. Oor ons sonde het hy daar gehang. Daar is een ou geestelike liedjie wat die neger sing. Klink so. Were you there when they crucified my Lord? Eindelijk moet die woorde wees. Were you there when we crucified the Lord? When we, allemaal is ewig skuldig aan die dood van Christus. Ons sonde, die sonde van alle mense, het om daar die verskriklike dood gekos. En dan die verrassing, Jesus is nie kwaad daaroor nie. Reeds aan die kruis hoor ons om vra, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die disippels wat weggehardloop het, is vergewe. Die wat hom gemartel het, is vergewe. Ook die soldate wat sy hande en voete deurboor het met spykers, is vergewe. Sy godsdienstige vyande, die priesters en die skrifgeleerdes, ook vir hulle het hy ingetree. Elke mens wat ooit gesondig het, of 'n fout gemaak het, of nog sou maak, het daar vergifnis ontvang. Ek en jy ook. Die vergifnis was vir almal. Is almal nou verlos? Nee. Net die wat berou het oor die sonde wat Jesus daar aan die kruis laat hang het. Die wat glo en dit aanneem dat hy ook vir hom of vir haar betaal het. Vergifnis is waarom daar Christene is. Die Christendom word gekenmerk deur Jesus se eerste kruiswoord. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus het aan die kant van sondaars kom staan. Hy het gekies om die lyding, die pyn en vernedering, die Godverlatenheid van die kruis te deurstaan,
om sondaars te red. Daar het hy vir alle mense gesterf, sonder verwyd. Hy het nie gevra, hoe kan julle die hande wat vir julle kos gegee het, deurboor nie? Hy het nie gevra, waarom deurboor julle die voete van hom wat in barmhartigheid agter julle aangeloop het nie? Hy wil ook nie by die mense weet, waarom spot julle hom, wie vir julle geseën het nie? Nee, ons hoor hom bid, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. So pleit hy vir die moordenaars en die sondaars by sy vader. Ons was nie daar nie, maar hy bid vir ons ook, want ons sonde het hom ook daar laat hang. Mense is baie keer so onverskillig oor hulle sonde en oor hulle godsdienst. Hoekom? Want hulle verstaan nie die liefde van God nie. Hulle verstaan nie dat die straf van die hel hulle gespaar is omdat Jesus in hulle plek gesterf het nie. Daar is seker mense wat nie besef wat Jesus gedoen het toe hy gekruisig is. Maar nou is die vraag aan jou vanmorgen. Dink jy, jy sal voor God kan staan en sê, ek het nie geweet nie. As ons nie weet nie, vandag nie weet nie, is het omdat ons nie wil weet nie. Die soldate het nie gesê, hulle is jammer nie. Maar Jesus het hulle gepleit vir die Vader. Jesus pleit ook vir jou en vir my by die Vader. En hy doen dit al vandat ons nog in die sonde vastgevang was. In Romeine 5 vers 8 lees ons. Maar God bewys sy liefde vir ons juist daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Weet jy wat is besonder? Die inklusiwiteit waarmee Jesus bid, Vader vergeef hulle. Hy noem nie die soldate, elkeen by die naam nie. Maar hy sluit hulle. Hy sluit allemaal in daardie hulle. Vader, vergeef hulle. En daar is nie een woord van verwyd nie. En daar die hulle, kan ek en jy, vanmorgen met vrede by Jesus gaan skuil. En kan ons vandag dankbaar hier uitstap, en een dankie gaan lewe. Amen. Hemelse Vader, hoe sal ons u ooit genoeg kan loof en prys vir u genade en u seun Jesus Christus? Dankie dat ons ook in daardie hulle vir wie u Jesus gebid het, ingesluit is. O Heilige Gees, help ons dat ons nie onverskillig sal wees in ons godsdienst en oor die sonde wat ons pleeg nie. Maar dat ons sal onthou, Jesus het vir daar die sonde betaal, nie so dat ons meer kan sondig nie, maar so dat ons ook heilig vir hom kan lewe. Ons bid vir elkeen wat nog nie aanvaar het, dat Jesus vir hom of haar gesterf het nie, dat hulle ook die vrede sal vind, van wat het beteken om een kind van God te wees. Ons wil vraag, dat in hierdie week met elkeen hier sal wees, dat hy vir elkeen sal sien en sorg en beskerm soos net u kan. Ons vraag dit in die naam van Jesus Christus, die Heere. Mag die genade van ons Heere Jesus Christus,
die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees. Amen. Mooi dag vir u.